Kom ons kyk 'n bietjie na die dinge wat Paulus voel die gemeente oor ingelig moet wees. Ek lees 1 Korintiërs 12 vers 1 tot 3. Wat die gawes van die Gees betref, broers, en ek aanvaar susters, wil ek hê dat julle ingelig moet wees. Met ander woorde, julle moet die basiese dinge ken, julle moet weet waaroor dit gaan en soveel as moontlik feite rondom die gedagte hê. Hy sê, julle weet dat toe julle nog heidene was, met ander woorde nog nie gelowig was nie, julle blindelings na die stom afgode meegevoer is. Dit beteken nie dat hulle ergens afgodsbeeldjies gehad het wat hulle aanbid het nie, maar dat hulle lewe nie gewy was aan die dinge wat die Here van hulle sou verwag nie, maar aan die verkeerde dinge meer geheg sou wees. Daarom wil ek hê julle moet weet dat iemand wat sê, luister mooi, net sê, met ander woorde oppervlakkig iets kwytraak. As iemand sou sê, vervloek is Jesus, praat hy nie deur die Gees van God nie. Hy praat nie deur die Gees van God nie. Die 53 vertaling sê, hy spreek nie, in teenstelling met wat gesê word. En hier kom spreek ter sprake, wat meer dui op 'n diepsinnige, volledig ingeligte uitlating of 'n verklaring wat jy sou aflê. En niemand kan sê, met ander woorde, oppervlakkig sommer net praat, Jesus is die Here nie, behalwe deur die Heilige Gees. Paulus praat met die gemeente oor die verskil van weet, ingelig wees en oppervlakkige kennis hê. Die oppervlakkigheid kom by dinge wat gesê word, sonder dat jy regtig weet waarvan jy praat. In teenstelling met wat gespreek word, dit wat in jou hart vir jou 'n oortuiging is, dit waarvan jy weet wat die waarheid is. En dit is die ding wat Paulus wil hê die gemeente oor ingelig moet wees. Kom ons let 'n bietjie op oor hoe ons praat. Sê ons maar net dinge omdat ons dit by iemand anders gehoor het of omdat dit die populêre ding is om te sê? Of kan ons spreek die waarheid uiter omdat ons oortuig is van sekere diepsinnige waarhede? Kom ons wees ingelig en loop mooi.